Nie almal soek net wyn nie. So hulle soek ook 'n brandewyn of ook 'n blikkie of ook 'n energy drink. So ja, al sulke dinge. Ja, so hierso is waar die wyn versnitte nou gebeur. So al die wyne is hier binne. Tankers laai af van die buitekant, hulle pomp dit in binne toe en dan hier vanaf gaan ons deur. So hierdie klein tentjies is al storingstentjies. En dan verder is hierdie ons aanmaaktenke hier binne. So al ons produksielyne word hier aangemaak. So nou maak ons 'n resep, ons sê, luister, 20 000 van daai, 3000 van daai. Maak 'n blend aan, stuur lab toe, proe deur, kyk is alles fyn. Dan gaan ons aan. Ja. Wat se wyn is dit? Tutti wine. So Tutti ons het wine. dit nou, hulle sit dit in 'n blikkie met gas, met bietjie gas binne-in. So is 'n Dit is baie lekker. Ja, is bietjie versoet en dan so ja, nee, die kleur is maar al waar hulle finicky raak, die mense. So hierdie is kontrakwyn, so hierdie gaan nou nie in ons bokse in of in ons verpakking in. Hierdie laai ons uit in die tanker en hulle gaan Kaap toe en hulle sit dit in 'n blikkie en carbonate die blikkie. O. Ja. Maar dit is baie lekker. Ja. Ja. Hierdie is nou die wyn wat daar in daai papsak ingesit word daar binne, ja. Ook lekker. Nie baie droog. Nee, hy Johannesburger het 'n versoeting in. Ons gaan nou eindig daar by die droë rooi, so. So hierdie 'n bietjie uitspoel eers. So hoe gereeld maak julle nuwe wyne? So, soos ek sê, hier by ons, Geskenkfontein maak elke jaar mos nou na die oes maak hulle wyn. En dan ons maak elke dag, kry ons nuwe wyn in van ander plekke af, wat ook al. So, dan so hierdie is nou 'n bietjie, dis 'n droër wyn wat ons hier so het. En dan Dit is baie lekker. So die wyn kom in, wyn word hier gestoor. Ons maak die wyn aan. So daar's so daai bladderns wat op daai tafel lê en Susan wat in die lab is, werk vir ons uit presies hoeveel van wat in moet sit, hoeveel bietjie antina preservering moet bykom. En as die alkohol 'n bietjie verlaag, sulke tipe van dinge gebeur, ons maak dit bottel gereed. Dan sit dit deur hierdie masjiene hierso. So hierdie masjiene is filters. So die konsep van dit is, word ingepomp deur en dan is dit sulke membrane wat hier ingepak word en hy pomp hom reg deur en suig hom weer uit aan die ander kant. En dan van daar af pomp hy hom dan deur die dak binne na bottelering toe. O, okay. Na vulling, so hy's mooi gefilter en alles. So die vulling gebeur, die capping gebeur en van daar af word hy in sy boks ingepak. Ja. Dit is nou maar die kort en die lank van bottelering. Ja, so en dan dit is dit. Dit is nou net hier oorgemaak het, so herskep het in 'n bottelleringslyn in. Ja, en hy kom van 1992 af, hierdie lyn. O, okay. Ja, dit is 'n lekker ou, baie ou lyn. Daar's 'n nuwe lyn wat ons 3 jaar terug ingesit het. Ja. Ja, en dis maar basies daar. So hierdie is die nuwe soetwynbotteltjies. So wat ons nou gaan doen, daar's die cakes. So ons doen al die cakes en die goeters. Ja. Dis maar net alles word van hier af, want dan word dit opgepak op die lyne en dit gaan binne toe. Ja. Dit is Baie maar interessant. kort en kompak. Ja. Nee, dit is baie dankie dat jy vir ons bietjie vandag hierdie kant van die wyn verduidelik het en dit werk. Dis baie interessant, dis baie werk en julle gee werk vir 'n hele klompie mense hierso. Ja, ons is so 58 wat hier werk. Oh, fantasties, want dit is ook 'n goeie inskop in die Omgewing. omgewing en die gemeenskap. Nou ja. Nou ja, daar het julle dit en ons sê vir Lourens baie dankie dat ons hierdie middag saam met jou kon spandeer het. Dis Dit was reg. baie lekker. Hy kuier gereeld in St Helena Bay. Ons hoop hy kom weer. Ja. Nou ja. Baie dankie, Lourens. Nee, is 'n En plesier. julle moet mooi loop. Sorry.